Hello everybody, my name is Arthur Cremona. I'm a shot putter. If you guys need to go watch your athletics, I think there's a great website called Backtrack. You can go see it over and over again. It also helps you get exposure to athletics, and I think it's a great website, a great initiative. It's great for athletics, it's going to help grow the sport, so I hope you guys can all go out and support them. Thanks. Ons is hier by die Mans 110 meter rekkies. Ons het vir Lee van der Berg hier van die pikke. Hy het al vir Suid-Afrika verteenwoordig, hy is 'n 10 kamp atleet eintlik, maar spesialiseer vanaand in die 110 meter rekkies Mans. Ok, hulle is op hulle merke. Ons kyk na die tyd so onder die 14, so 13.6, 13.7 se kant. En hulle is en die man van tikkies harde baie mooi. Hier man 6. Dis nie verkeerd. Hy hardloop baie mooi en kom baie sterk teer. 13.7, wat dit is een baie goeie tyd, hierso van die man van tikkies. En daar kom nog een man van tikkies aangeloop, ek hoop nie hy is beseer nie. Ek hoop alles is reg daarso met nommer 12 van tikkies. Nee, ons weet ons nou maar, hierdie hekkies kan mens maar partykeer skade aan doen. Ek sien ons het hierso vir Friedrich Pretorius, dit is Bernard Pretorius se broer hierso. Constant Pretorius, verskoon my, hierso manne van Affies hierso wat van Pretoria afkom. Vinnige manne hierdie, inderdaad.